Die ewewigskonstante vir hierdie reaksie is 1 × 10⁻⁴. Watter stelling is altyd korrek vir hierdie reaksie? Die ewewigsmengsel bestaan uit. Die korrekte antwoord is C, hoofsaaklik uit A. Nou as jy daaraan dink, Kc in hierdie geval gaan gelyk wees aan die konsentrasie van B gedeel deur die konsentrasie van A, en dit is gelyk aan 1 × 10⁻⁴. Met ander woorde, die konsentrasie van B is gelyk aan 1 × 10⁻⁴ maal met die konsentrasie van A. So jy kan sien dat B is 'n baie klein fraksie van A. Met ander woorde, A moet 'n baie groter konsentrasie hê as B, so die korrekte antwoord is C.